Goedemorgen allemaal, bij welkom. En nog afspraken dat ik mee een belofte. Nou, wordt gelijk terug naar wat ik voor te zien. For the joy of the Lord is my strength.
förlåter. Makten Herren mellan Immanuel och dess medgångs redande Herren, levande vår.
mij weer een keer. Vergeet mij van mijn diepste ziel. Vul mij, leid mij, bereik mij tot die eer. Die is Vader, Koning, die alleen regeert. Ik leef mijn leven neer. Ja, ik leef mijn leven neer. Jezus, pijn heb je gedragen. Kruis wat naar Golgotha. Daar het je voor mijn zonde geleid. Jullie bloed is ik nou waarlijk vrij. Vul mij, leid mij, gebruik mij tot die eer. Die Vader, Koning, die alleen regeert. Ik leef mijn leven neer. Ja, ik leef mijn leven neer. I lift my hand to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns within my heart. I lift my hand the coming King, the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns within my heart. And I will serve no foreign gods, nor any other treasure, for you are my heart's desire, the Spirit without measure, unto your name I will bring my sacrifice. I lift my hand to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns within my heart. And I will serve no foreign gods, nor any other treasure.
voor ons 'n liedjie sing. Dan gaan ons gebed doen en ons gaan aan met ons diens. As verwar my hart gesels gebou en verlies my hart van hulp. Dus ek kom nie te vrees. Ek weet dis in my Heer. As die grond onder my weg sou gee, met verwoesting in my elke treetjies, ek kom nie te vrees. Ek weet dis in my Heer. My hulp kom van O en in my God sal bly glo, want die dra my swakheid, my siekte, my gebroken op die skouers, die skouers. My hulp kom van O, U is my rus, my vermoë. Ek hoef nie te sien om te glo, want die lig my op die skouers, die skouers. Die laste wat gebreek is en die trane wat gereën is, die kruis is my belofte. U voorsien in my behoefte. My hulp kom van O, U is my rus, my vermoë. Ek hoef nie te sien om te glo, want die lig my op die skouers, die skouers. My hulp is van U. My hulp kom van U. My hulp is in U. My hulp kom van U. My hulp kom van O. U in my grond sal ek glo, want U dra my swakheid, my siekte, my gebroken op die skouers, die skouers. My hulp kom van O, U is my rus, my vermoë. Ek hoef nie te sien om te glo, want U lig my op die skouers, die skouers. Ek hoef nie te sien om te glo, want U lig my op die skouers, die skouers. Jy hoef nie te worry dat ek gaan demone uitdruk nie doen nie, ek verdryf net sy gesande wat hier ronddraai. Nee, moenie worry nie, ek verdryf net Satan gesande wat hier ronddraai. Ek gebruik hom nie om demone uit te dryf nie. Jy moet jy daar so die pad in my gesig speel, Kom ons bid saam. Hemelse Vader, met nederigheid in ons harte en met oortuiging van geloof, is ons vanoggend weer hier by mekaar om hier te vergader en te hoor, wat is die woord wat U vandag voortbring? Wat wil U vandag vir ons sê? Wat wil U hê moet vandag op ons harte gelê word, sodat elkeen van ons hier teenwoordig, my inkluis, kan luister na hom, kan hoor wat U wil sê, dit kan inneem en dit ons eie kan maak, sodat ons kan leef daarvolgens, sodat ons onsself kan voorberei daarvolgens en sodat ons ander kan oortuig
volgens u wil, volgens u woord en volgens u wens. Here, gee dat die Heilige Gees elkeen van ons hier sal aanraak, dat ons sal oopgestel wees om te ontvang wat u vir ons bring. Dat ons sal verstaan wat u vir ons wil sê en dat ons sal weet wat is van toepassing op my en wat is nie van toepassing op my nie. Sodat ons nie sal gaan en vir ander mense gaan sê, die Here sê die en daai, terwyl hy dit vir homself sê nie. Here, ek vra dit als in die naam van Christus Jesus. Amen. Amen. Ja, vanoggend se onderwerp is nou geestelik en liggaamlik van toepassing op hierdie huishouding. Letterlik. Om die oggende deur hierdie huis te stap en kinders wakker te maak, nee. Dit is seker die grootste nagmerrie ooit. Want net om vir Herman in die bed te kry wat omtrent 2 ure. Ek word reg. Om vir Charlize uit die bed te kry vir al op 'n naweek. Ja. Wat omtrent so halfuur na 'n uur toe. En dis ook nie 'n oordrywing nie. Maar deze week is het dan nog. Ja nee, die week as ek vanaf sy gaan sy na maatjies toe by die skool en ek weet nie of haar 'n ouetjie is wat die geval is nie, want daaroor is sy hoogs geheimsinnig, maar anyway. Maar behalwe nou om te sien hoe jy sukkel om mense wakker te maak. Ons grootste beklei met wakker maak is om mense wakker te maak in die gees. Om vir mense in die gees te laat opstaan. Om daai geestelike wekker te laat lei. Sodat mense kan wakker word en kan hoor dat daar is iets aan die gang. Vir party gaan dit 'n groter bang kos om wakker te word as net 'n wekkertjie wat jy die knoppie van dood druk. Maar daai bang, dis nodig dat 'n mens dit hoor. Dis nodig dat jy skrik as daai bang afgaan. Want as jy nie gaan skrik nie, dan gaan jy koel en kalm en rustig soos die Pink Panther deur die lewe sluip en niks gaan jou pla nie, niks gaan jou steur nie, niks gaan jou ontstel nie. En jy gaan altyd 'n plan hê om uit 'n ding uit te kom en jy gaan altyd 'n woord hê om jouself mee te verdedig. Maar daar is nie verdediging van dit waarheen ons op pad is nie. Dis 'n groot skrik daai. Dis water en bang. Maar dis wat dit kos. En ek kan jou weet wat as daai kat daar gaan wakker skrik, as daai muis die ballon pop hier bo kan sy kop. Dan gaan hy so 5-6 meter hoog in die lug spring van skrik. Dis wat ons nodig het. Ons moet opspring, ons moet wakker wees, ons moet helder wees van verstand. Om te besef wat om ons aangaan. Om te weet dat ons kan nie wag tot die vlamme van die oordeel rondom ons draai voordat ons moet wakker skrik nie. Want wanneer die vlamme van die oordeel om ons brand en ons liggame brand, dan is dit te laat om wakker te skrik. Dan is dit verby, dan is die kanse verspeel. Want dan is ons die plek waar ons onsself heen geneem het. In die plek van die oordeel. Wanneer daai vlamme brand, ek wil nie bywees met daai vlamme nie, ek wil nie hê daai vlamme moet my van wakker maak nie. So die vraag wat nou oorbly, is hoe hard probeer ons om mekaar wakker te maak in die gees. Om ons geestelike stand op 'n plek te kry waar ons so wakker is, dat ons kan sien, hier sit 'n persoon langs ons in slaap, ons maak hom wakker. En hoe hard, hoe sterk is ons pogings om die volgende persoon wakker te maak in die gees. Om daai persoon te laat besef dat die slaaptyd is verby. Daar is nie meer tyd om te slaap nie. Daar is nie meer tyd om te wag nie. Die son is besig om te sak op die 6ste skepingsdag van die wêreld. Daai dag is besig om uit te loop.
ontstaan op die vooraand van die Sabbat, van die skepping. Waar ons van die son sak op die 6de dag, tot die son opkoms van die 7de dag, waar ons deur die groot verdrukking sal gaan. Waar mense gepynig gaan word, die wat agterbly. Waar mense gebring gaan word om die merk van die ondier te ontvang, of op die regterhand of in die voorkop. Want sonder daai merk van die ondier kan jy nie koop of eet of slaap, of jy kan niks doen sonder die merk van die ondier nie. Maar dit gaan nog steeds jou keuse wees of jy hom wil hê of nie. Maar voor daai tyd kom, voor ek voor daai keuses gestel word, voor ek moet kyk hoe 'n vuurwapen teen my dogter se kop gedruk word, en vir my gesê word, sweer af jou God of hierdie kind sterf. Ek wil nie voor daai keuse geplaas word nie. So ek wil nou reg leef, sodat wanneer die son sak op die 6de dag van die skepping, ek my Here in die wolke kan ontmoet. Sodat ek kan vry wees van die verdrukking van hierdie aarde, want ek weet nie hoe ek gaan oorleef in die verdrukking van hierdie aarde nie. Ek weet nie watter pad ek gaan volg nie, ek kan dit nie nou al sê nie. Ek glo as ek voor die keuse gestel word, sal ek my God kies. Maar wat gaan ek in proses moet wegsweer? Wie se lewens gaan ek mee dobbel in die proses om my God aan te hang? En gaan ek daai lewens kan wegsweer, of gaan ek daai lewens probeer spaar deur my God te verloon om hulle lewe te gee? En wanneer ek daai keuse moet maak, gaan ek met 'n vry gemoed kan staan om te sê, as daai kind se lewe nou geneem word, gaan daai kind reg uit hemel toe. Het daai kind wakker geskrik en die regte ding gedoen, die regte pad gevolg, sodat wanneer hierdie heiden my kind wil doodmaak, my kind na sy of na haar Here toe sal gaan. Dis die kwessie wat ons moet kyk. En die uitroep, hardloop, rise and shine, staan op en skyn vir Christus. Want as ons nie van binne skyn nie, kan die lig nie uit ons oë uitgaan nie. En as die lig nie uit ons oë uitgaan nie, kan ons nie die duisternis verdryf nie. Wat is daar alles wat ons keer om daardie stap te neem? Ek het al by 'n vorige geleentheid gepraat. Kan nie onthou of dit 'n diens was of dit by 'n huisgodsdiens was nie. Mense wat sê, nee, ek weet ek moet die Here, ek weet ek moet tot bekering kom. Ek weet alles, maar ek wil eers. Die maar net eerste. Wat is daar wat jy maar net eers wil doen? Wat is daar wat jy maar net eers wil ervaar? Wat jy maar net eers wil, voordat jy op jou knieë gaan en vir Christus gaan aanvaar as jou verlosser en saligmaker. Ons tyd is besig om uit te loop. Die uurglas loop leeg en niemand wil dit besef nie. Ek gaan Efesiërs 5 van vers 10 tot 18 gaan dit 'n stuk deurwerk. Ons kyk wat sê Efesiërs vir ons en ons pas dit toe op ons eie lewens om te sien waar pas ons in, waar val ons weg. Hoe moet ons verander? Waar ons reg is, gee jouself 'n sterretjie. Want jy doen wat reg is. Efesiërs 5 vers 10 tot 12 gaan ons nou lees. En beproef wat die Here welbehaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis wat bestraf van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. Want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik selfs om te noem. Wat is die werke van die duisternis? Ons weet in die paradys het die werke van die duisternis al begin. Oorspel was gebring gewees. Wat is die grootste sonde vandag op die wêreld? Dis nie drank en moord en allerlei tipe goeders nie. Die nommer 1 sonde op die wêreld vandag is oorspel.
losbandige seks, ongeoorloofde seks, vuil seks, alles is gebaseer rondom seks. Welis is die nommer 1 sonde wat vandag in die wêreld bedryf word. Nie godslastering nie, nie diefstal nie, niks van daai goeders nie. Dit kom alles terug na seks toe. Hoe verval ons in oorspel? Eenvoudig. Ons het so 'n paar sondae teruggepraat van die bloedverbond. Dit het ek net so vlugtig genoem van hoe die bloedverbond by die huwelik inpas. Maar dit is presies waar ons mans, ons vrouens dwing om te staan in oorspel en om van ons vrouens hoere te maak. Ek sê nie julle is hoere nie. Ek sê in die konsep van die Bybel, as jy gaan presies volgens die bepalinge van God. Waar bloed vergiet word 'n verbond gesny. Wanneer 'n vrou se maagdevlies geskeur word, loop die bloed. Dis die verbond tussen haar en die man wat daai maagdevlies skeur. Wat beteken ons staan in die ons is gebind aan mekaar deur die bloed wat gevloei het. Net soos ons is in Christus deur sy bloed wat gevloei het. Nou staan die man op daarso. En ek blameer 100% die mans. Nie die vrouens nie, die mans. Ek plaas die blame 100% op al die mans van die wêreld. Die man staan op daarso. Hy kyk na die vrou wat hy nou sopas veronteer het. En hy sê vir bye bye, see you. En dan gaan soek die volgende vrou wat hy kan onteer. Hierdie arme vrou word gelos in haar hartseer en haar ellende. Want dit wat vir haar kosbaar was, is die prys gegee vir hierdie man wat sy lief gehad het. Paar jaar later is 'n ander ouetjie wat sy voor lief gehad. Daai ouetjie kom. Daai ouetjie gaan maak homself tuis na bene. En hy staan op en hy loop. Wat het daai ouetjie aan hierdie vrou gedoen? Want sy is reeds in 'n huweliksverbond met die eerste ouetjie. Nou kom die tweede ouetjie. Nou staan sy in oorspel met die tweede ouetjie. Want sy het reeds 'n man wat nie dood is nie. En die tweede ouetjie het nou by haar gaan slaap. En dit is die standaarde voor God. Nie volgens die landswette nie, die standaarde voor God. Want die bloed het gevloei, so voor God is dit een. Hulle het een geword. Nou kom die tweede ouetjie. Nou is sy ontrou aan die eerste ouetjie wat dan in oorspel plaas. Die ouetjie is so 2-3 jaar later, ek wil hier nie meer hê nie, ek gaan nou en Bob jou ankel, ek is weg van haar af, ek gaan soek die volgende ouetjie wat ek soek, wat ek wil hê. En hier kom ouetjie nommer 3. Om hierdie girl te kom troos, en vader sê, luister, ek is werklik lief vir jou, ek vat jou kansel toe, ons gaan trou, bla bla bla, allerlei tipe nice stories, en dit gebeur so, en hulle gaan trou, en hulle die huweliksnag. Nou sê die bed met die derde ouetjie. Waar plaas dit hierdie vrou? Volgens die landswette is sy nou wettig getroud. Maar volgens God se standaarde is daar reeds 'n man met wie sy getroud is. Is daar reeds 'n man met wie sy in oorspel gestaan het. En is daar nou 'n man met wie sy in hoerery betrokke is. Volgens God se standaarde. Baie mense het my al gevra, maar nou, hoe kry ons hierdie huwelik dat hy regverdig is voor God? Dat ons nie in sonde staan nie? Want ek meen, dit is die sosiaal aanvaarde trend vandag, dat 'n girl van 16 jaar nie meer 'n virgin is nie. As jy hulle kry, dan is dit soos 'n klomp bye wat op 'n blom afzoom, soos die manne kom en sê, jy's hierdie virgin wil ek hê, want hy stap nog. So, hoe kry ons vandag ons huwelike, dat hulle regverdig is voor God? Ek weet nie of God ooit ons huwelike vandag gaan regverdig is. Ek staan nog skuldig daar. Trust my, ek staan nog skuldig daar. Al wat ons kan doen, is om elke dag te bid.
en God se vergifnis en sy genade oor ons huwelik af te bid. Sodat ons in geregtigheid voor God kan staan. Maar dit is die gemeenskap van die onvrugbare werke van die wêreld, wat ons as mens intrek, en wat vir ons as mens sê, nee, moet nie worry nie, hierso, jy's los, jy's enkel, jy's nog nie getroud nie, jy's nog jong, geniet die lewe, doen wat jy kan, soveel keer as jy kan. Dis wat die onvrugbare werke van die wêreld vir ons sê ons moet doen. En almal val agter die onvrugbare werke van die wêreld in. Want almal doen dit. As jy dit nie doen nie, is jy uit. En niemand wil uit wees, almal wil in wees. Want as jy nie in is nie, het jy nie pelle nie, jy het nie parties nie, jy het nie jolle nie, jy het niks nie. Jy sit by die huis soos 'n kloosterkoekie. En jy sit en twiddel jou vingers voor die TV. En so hier en daar stuur jy 'n WhatsAppie of 'n SMS'ie of whatever die geval is. Want ek is nou 'n stoof. Ek stik in 'n stoof want niks word my gebak nie. Dis of die onvrugbare werke van die wêreld leef in my. En ek is gewild en ek is elke aand uit en elke aand te date en al die tipe goeders. Of ek aanvaar die werke van God, die wil van God, en ek is 'n stuk in 'n stoof by die huis sit, maar niks gebak word nie. Tot die dag waar daar 'n mechanic kom wat my trou om die stoof regmaak en bof jou anker daar bakke broodjies. Wat 'n keuse gaan ons maak? Want dit is soos die woord vir ons sê. Die onvrugbare werke van die wêreld is selfs skandelik om te noem. Die grootste gruwel in God se oë, homoseksualiteit. Wat is besig om oor die... Ek het nou een aand wat ek TV kyk. Ja, ek kan nie eens onthou wat die program se naam was, dit was op Discovery gewees, waar die mense so praat van hulle regte en al daai tipe goeders in Amerika, en die gay mense, wat op alle vlakke in die land aanvaar en toegelaat word, tot in die hoogste regeringsvlakke. Ons is gay, ons het mos 'n reg. Wat se reg het jy? Jy het 'n reg om op jou knieë voor God te gaan staan en vergifnis te vra vir jou sondes. En jy het 'n reg om op jou knieë voor God te staan en sê, bevry my van hierdie demoniese magte wat van my besit geneem het, sodat ek van hierdie gay neigings in my kan ontslaa raak. Dis die reg wat jy het, as jy 'n gay persoon is, as jy 'n lesbiese persoon is. Dit is jou regte. God het elke mens op hierdie aarde lief. Ek sal hulle ook almal lief hê. God oordeel die sonde wat in daai mense is. Ek sal die mense waarsku teen die oordeel wat God op hulle het vir hulle sondes. En die mense wat my wil aanvat om my te sê, maar dis fyn om gay te wees, wil ek terugvat na hierdie selfde Bybel toe, waar God in die Ou en in die Nuwe Testament sê, dit is 'n gruwel in sy oë. En ek wil die mense terugvat na Sodom en Gomorra, waar een persoon met sy gesin gered is omdat hy regverdig was voor God. En omdat die sondes van die twee stede hom geweldig gepla het. En hy in regverdigheid gebly het, Job en sy gesin. Ag, nie Job nie, wat sy naam? Was sy vrou seën Pilaar verander het. My kop hardloop, my kan nie nou dink nie. Maar anyway. Lot en sy gesin was die enigste mense wat gespaar was uit Sodom en Gomorra uit. Hoekom? Want Lot het nie gegaan en gesê, ek is eintlik 'n vrou wat 'n man se liggaam vasgevang is. So kom, kuier maar by my nie. Hy het dit nie gedoen nie. Hy het met die manne beklei, wat van sy lyf 'n vrou se lyf wil maak. Hy het met die manne beklei, wat
Die aand toe die engele in sy huis kom oorbly, daai engele wou vat en hulle wou bykom. Hy het die engele beskerm teen die gruwelose mense van Sodom en Gomorra. Wat het van Sodom en Gomorra oorgebly? As wat in die wind verwaai is. Dis wat oorgebly het. Van huis na daar 'n bietjie meer oorgebly. Maar die mense gaan, hulle gooi hulle hande en hulle, kyk hoe val Satan ons aan. Kyk wat, die Here straf jou. Nie Satan wat jou aanval nie, die Here wat jou straf. Omdat jy agter die onvrugbare werke van die wêreld aan hardloop en daai werke word regverdig deur jou aksies en deur jou woorde en deur jou denke. Word ek myself verloor op hierdie ene. Maar al die dinge wat deur die lig bestraf word, word openbaar. Want alles wat openbaar word is lig. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Rise and shine. As die liefde van Christus nie in jou is nie, kan die liefde van Christus nie in jou oë wees nie. Jou oë is die vensters tot die siel. As die vensters tot die siel donker is, dan is jy in die duisternis. Dan is Christus nie in jou nie. Al sê jy met jou mond, ek is 'n Christen. Al gaan jy elke Sondag kerk toe. Al lees jy elke dag jou Bybel en bid. As Christus nie in jou oë gesien kan word nie, is hy nie in jou nie. Want dit is maklik om met die mond te getuig oor dinge. Maar dit is net so maklik om jou hart te sluit vir dit wat jy getuig met jou mond. As jy dit met jou mond getuig, mediteer dit in jou siel en bewaak dit in jou hart. Want wanneer jy dit in jou hart bewaak, nadat jy dit met jou siel gemediteer het, gaan dit in jou oë sigbaar wees. Die mense gaan Christus in jou oë sien. Die mense gaan Christus sien in alles wat jy doen en hoe jy handel en hoe jy loop en hoe jy mense hanteer en wat jy ook al doen. Christus gaan teenwoordig wees. Die mense gaan Christus herken. En mense gaan jou vrugte wil begin plak. Ek het 'n tyd terug het ek gesê, die ouers word geken aan die kinders. Nie die kinders aan die ouers nie. Die ouers word geken aan hulle kinders. As hierdie twee hier in die straat 'n trollie gryp en hier gaan hulle. En dis 'n gelag en 'n gegil en 'n geskree. My bure oor in die straat. Dis daai pastoor se kindertjies, nee, kyk. As hulle so aangaan, dan gaan hulle na huis aan. Dit is hoe mense is. So is my optrede elke dag van so 'n aard dat die mense kan opstaan en sê, kyk hy kind van Christus. Of gaan hulle sê, kyk hy so Satan ry vir hom bloots. Of gaan hulle sê, en dan sê hy is 'n kind van die Here. So wat die een wil ons wees? Aan wie? Wanneer mense vir ons kyk, aan wie gaan hulle ons herken? Gaan hulle ons herken aan Christus, wat deur ons skyn? Of gaan hulle ons herken aan Satan, wat alles donker maak in ons? Wat al die lekker van die lewe ons op 'n skinkbord gee. En ons kies. Hy gee dit nie vir ons nie, hy bied dit vir ons aan. En ons kies dit. Want ons is die mense wat die sonde pleeg, nie Satan nie. Ons is die mense wat die onvrugbare werke van die wêreld bedryf, nie Satan nie. Hy stel dit net daar en dis ons keuse wat ons daarvan wil maak. Of ons dit wil weggooi van ons af en of ons dit wil invat en dit bedryf. So, aan wie word ons erken? Wie is die Vader van ons lewe? Wie is die Vader wat geëer word wanneer mense na ons kyk en van ons praat?
Christus of is dit Satan? As dit Christus is, moet ek nou wakker skrik. En ek moet werk daaraan. Want dit is 'n verhouding waaraan gewerk moet word elke dag, elke oomblik van elke dag. Dis nie 'n verhouding wat sommer net so kom om die skoot val nie. Christus klop aan elkeen se hart. Maar Christus kan nie die deur oopmaak om in te kom nie. Want ons hart het een handel op die deur. En daai handel sit aan die binnekant, waar net ons om bykom. Christus kan klop tot sy vinger blou is. Hy gaan nie by daai deur verbykom, tensy ek hom van binne af oopmaak en vir Christus sê, kom in. Want daai handel is geslote aan die binnekant. By my wilsbesluit, lê daai handel gesluit. So ek moet oopmaak en vir Christus sê, kom in, kom skyn deur die vensters van my siel, sodat die mense kan sien waar U is en sodat die mense U vrugte van my takke kan afpik. Pas dan op dat julle nou gesed wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. En koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Hoe weet ek wat die wil van die Here is? Die Bybel sê vir my wat die wil van die Here is. Van Genesis reg deur tot by Openbaring sê die woord van die Here vir my, wat is die wil van God? Van Handelinge tot Openbaring sê die Bybel vir my, wat is die vereistes volgens die nuwe verbond wat Christus met my as heiden gesluit het. So ek moet die hele woord ken, want ek moet weet wat ek moet doen om God te behaag. En ek moet weet wat ek moet doen om Christus te behaag. Ek moet weet wat ek moet doen om te kan opstaan, om te sê, ek is die geregtigheid van God, deur Christus, wat sonde gemaak was vir my, wat geen sonde geken het nie. Ek moet dit kan sê, want as ek dit nie kan sê nie, dan is ek nie die geregtigheid van God nie. Dan is ek nie die regverdigheid van God nie. Dan is ek niks van God nie. Want nie eers die liefde van God of die liefde van Christus is dan in my nie. Dan loop ek net rond met welders binne my. Koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Ons het net nou gepraat daarvan. Ons is in die skemering, in die sunset van die skepping se 6de dag. Hoekom praat ek van die skepping se 7de dag? As die tyd na die verdrukking. Want op die 7de dag het God gerus en het die dag geheilig. Hy het dit die Sabbat genoem. Wat doen 'n mens op 'n Sabbat? Jy hang rond soos 'n klomp vliee op 'n warm dag. Niks. Die tong het ook nou net. As jy dors is, en jy sit te sluk of iets te kou. Dis dit. Dis wat jy doen op 'n Sabbat. Jy vou nie klere op en pak hulle in die kas en bely die wasmasjien wat se bek gediere word dan so hongervoeltjies en jy doen nie al daai goeders nie. Want op die Sabbat rus jy. En dit is wat gebeur na die groot verdrukking. Die skepping staan in sy Sabbat. 1000 jaar van vrede. Hoekom noem ek die skepping se Sabbat? Want hierdie selfde Bybel sê vir my, vir God is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar is soos een dag. In 6 dae het God alles geskaap. Die 7de dag het hy gerus. In 6 dae van die skepping het ons die aarde opgeneek. En ons het God verban van die aarde af. En ons het God verdryf uit ons lewens uit. In 6 dae. So as die son sak op die 6de dag, gaan ons hartseer wees oor wat ons gedoen het in die 6 dae voor die Sabbat? Of gaan ons op die 6de dag Jesus in die wolke kan gaan ontmoet en sê, Here, ek het gelewe volgens U wil. Baie dankie dat U my kom haal het. Want op die 7de dag van die skepping hier op hierdie aarde
Ja, ek kan jammer raak en ek kan vir God vra vergifnis en ek kan probeer lewe soos God wil hê ek moet lewe tussen al die ondinge. Maar hoe ver gaan ek dit regkry? Gaan ek suksesvol wees om volgens die wil van God te leef op daai skema aand van die 6de dag? Nadat ek vir God gesê het, ek is verskriklik jammer. Vergewe my asseblief. Ons moet nou wakker word. Ons moet nou opstaan. Ons moet nou onsself voorberei om die skema aand van die 6de dag tegemoet te gaan, sodat ons op die 7de dag van die skepping kan rus saam met God. Die tyd is nou. Nie môre of oormôre nie, of ek wil net eers nie, dit is nou. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Wat is die losbandigheid wat in wyn opgesluit lê? Of in die oormaag van wyn? Dit is seks, nommer 1. 'n dronk man is soos 'n reënhond wat 'n teef op wat hy geryk het. Hy het geen denkvermoë nie. Dis 'n feit. Vrouens wat dronk is so stewe op hulle. Hulle kan hy bene nie wyd genoeg opmaak nie. Dis 'n feit. Die meeste oorspel wat op hierdie aarde gepleeg word gepleeg in dronkenskap. Môreoggend staan jy op en wat het ek gisterand aangevang en met wie het ek dit aangevang en hoeveel keer het ek dit aangevang en asseblief, ek wil net nie nou daaraan dink nie, dat ek net my kop skiet kry en laat ek myself reg kry en laat ek kan werk toe gaan en probeer vergeet van alles. 3/4 van die tyd kan hulle nie eens onthou met wie en waar en hoeveel keer nie. Wat het gebeur? Die bewyse is daar. Want die bewyse kan jy nie exactly wegsteek nie. Hoeveel jong meisiekinders sit met buite-egtelike kinders as gevolg van dronkenskap? Hoeveel jong kinders se lewens is opgeneem as gevolg van dronkenskap? As ons weggaan van die seksuele af na die res van die dinge wat gebeur in dronkenskap. Hoeveel liggame is geonteer met tattoos en snymerkies en patroontjies wat uitgesny is, al daai tipe goeders as gevolg van dronkenskap. Ons het gister geluister na 'n jong seun wat vir ons vertel het hoe sy liggaam opgeneem is as gevolg van dronkenskap. En hy moet leef met die gevolge daarvan. Hoeveel lewens is verwoes met dood, met gebreke, met ledemate wat missing is, al daai tipe goeders as gevolg van dronkenskap. Hoeveel gesinne is opgebreek as gevolg van dronkenskap? Hoeveel gesinne is vernietig as gevolg van dronkenskap? Dit beteken nie jy mag nie drink nie. Jesus het ook wyn gedrink. Ek vat ook my dop op 'n tyd, wanneer ek lus is vir hom. Maar die woord sê vir ons, moenie dronk word nie, want in die dronkenskap lê losbandigheid opgesluit. Nie in die drank nie, in die dronkenskap, in die gevolg van die drank. Want jy kan vandag die grootste kind van die Here wees, en jy drink 'n bottel wyn uit, en aan die einde van daai bottel wyn, weet jy nie meer wat die Bybel is nie, jy weet nie meer wat jou getuienis is nie, jy weet nie meer wie die Here is nie, jy weet nie eers meer wat Christus is nie, dan is jy's number 1, jy's die preker, jy's die man, of die vrou. En alles wat verkeerd is, hardloop deur jou. Môreoggend staan jy op met 'n massiewe babbelas, jy kan amper nie jou oë uitsien nie, hy
panel beatrix in jou kop, hulle probeer jou skedel van binne af regkap. En jy betaal die pyn daarvoor. En jy stap by jou Bybel verby, ek weet maar daar wegbly vandag, want as ek vandag daar, dan gaan ek in die Here Bybel kry. Want hy gaan my vertel, ek weet, los my net dat ek weet. En jy skaam kwaad vir jouself, oor dit wat jy gedoen het, en in jou skaam kwaad houding, sit jy vir die volgende 2, 3, 4 jaar, wat jy wegbly van die Here af. As gevolg van 1 bottel wyn. Ek praat nie van 1 glas wyn nie, ek praat van 1 bottel wyn. Want in 1 bottel wyn is daar 3 glase te veel. Beloof jou. 1 glas is klaar genoeg om jou lekker te laat ontspan, lekker te laat kuier, lekker sosiaal te laat wees. Die tweede ene raak so bietjie hier na die grense kant toe, maar die tweede ene, die derde ene, is klaar verby. Of vierde ene gesit jou man jou in die bed. Nee. Maar ja, as jy wil dronk word, by jou huis, sluit jou hekke toe, gee die sleutels vir jou buurman, raak gesit, laat of jou man of jou vrou jou in die bed gaan sit. Dan weet jy, daar is geen losbandigheid nie. Want as jy wil losbandig raak, is dit met jou man of met jou vrou. Jy sommer die kinders ook om by hulle antie te gaan slaap. Dat jy die vleis van die huis. Dis lekker. Jy moet perke ken. Jy weet wat om te stel. So, die einde is op hande. Die skemeraand van die skepingsaand is verby. Ons kyk na die skemeraand van die skeping. En wat by ons oorbly, is hierdie vraag: wat is nodig om jou wakker te maak? Wat gaan dit vat om jou wakker te kry uit hierdie sluimering van die werke van die duisternis wat jou vasgevang het? Om te staan, sodat jy soos 'n lighuis in die donker kan wees, om die mense te waarsku teen die gevare wat jy lei. Wat gaan dit jou vat? Of wat gaan dit vat om jou wakker te ruk? Ons bid saam. Hemelse Vader, ek dank U vir hierdie woord wat U vir ons gebring het. Ek dank U, my Vader, vir die waarheid wat U tot ons spreek, vir die oproep wat U ons gee, om ons rug te draai op die welleste van die wêreld en om agter U aan te gaan, om U woord ons woord te maak, om U woord ons padkaart deur hierdie lewe te maak, sodat ons nie nodig het om te wonder oor wie gaan my aanvaar, by wie gaan ek gewild wees, by wie gaan ek mooi lyk nie, want dat ons kan weet, by U het ons nie nodig om gewild te wees nie, of om mooi te wees nie, of om aanvaar te word nie, want U is daar vir ons elke dag, U lei ons elke dag, U is met ons elke dag. Here, gee dit hierdie woord vir elkeen wat daarna luister, tot insig sal wees, dat ons lewens kan inrig volgens die woord, en dat ons kan opstaan en sal getuig van die woord wat U vir ons gee. Nie ons eie woorde nie, Vader, maar dit wat U vir ons gee. Here, gee dat elkeen ook vir hierdie week wat kom, sal staan aan U genade, sal staan in die liefde van Christus, en sal staan in die krag van die Heilige Gees. Ek vra dit in die naam van Christus Jesus. Amen. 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 Lei my, Here,